Goeiemôre. DV 0176 1008. 'N Fantastiese kok, is altyd 'n voorreg as iemand my vertrou met sulke duwe. Ek is nie die eienaar nie. Ons gaan co-breeding doen met die eienaar. Die kok kom oorspronklik ingevoer deur meneer Alwyn Bester. Hy is verkoop aan iemand, maar 'n baie interessante feit rondom die kok. Hy is deur Andreas Drapa ook geteel, wat 264 eienaar was. Die kok se seun 1456 is 'n fenomenale kok. Ek dink hy is huidiglik in Suid-Afrika een van die beste one-off telende kietelkoks. Hy het vir Justin Lambie, wat die eienaar is van 1456, and congratulations to you, Justin, on a fantastic achievement with purchasing that cock, his son. Daai kok het vir Justin saam met 'n Karelli en van ons die tweede final derde ace pigeon by Marlbanks geteel en op die semifinaal het die duif ook gewen by Marlbanks. Fantastiese resultaat. Hulle het toe die kok weer by 'n ander hen gesit en dit het die Victoria Endurance Race wenner geteel na die finaal op 600 kg. So ja, fantastiese bloed. Die kok is baie mooi. Hy is effens platterig, maar bittersterk wend. Die wend is letterlik teen die eisbeen, is teen aan die borsbeen. Die kok is klein tot medium, so sê medium. Kort stertjie, maar soos die kietels het. Daar is sy vlerk. Baie mooi vlerk. Uitstekende kok. Dark check pied. Ja, so die rede vir my oproep aan die eienaar van die duif was, ek het 'n dogter van hom gekoop wat opgepaar was met die alombekende Amira se ma 31375 Rosie. So dit is een van die henne wat ons by hom gaan sit vir stoet. Baie eksklusief. Ons wil hulle redelik vir onsself ook hou, maar hulle is baie mooi. Interessante kortbek kokkie. Superduif, silkie sagte vere. Baie dankie.